Hallo julle. Vandag gesels ons 'n bietjie oor die werkwoord. Nou wat is 'n werkwoord? Die werkwoord dui die aksie aan. In 'n volledige sin is daar altyd ten minste een werkwoord. Nou vra vir jouself, kan jy dit doen? Karin bak 'n koek. Wat kan jy in daardie sin doen? Bak. Benjamin swem in die see. Swim. Ek gaan winkel toe. Gaan. Nou kyk of jy die werkwoorde in die volgende sinne kan identifiseer. Sy plak die werkval in haar boek. Wat doen sy? Sy plak. Hulle spring in die swembad. Wat doen hulle? Spring. Die seun speel rappie. Wat doen die seun? Hy speel. Die dogter en haar maats dans. Wat doen die dogter en haar maats? Dans. Nou is die volgende woordjies werkwoorde. Swem. Vra vir jouself, kan jy dit doen? Ja, jy kan swem. So swem is 'n werkwoord. Kan jy appel? Nee, jy kan nie appel nie, so dit is nie 'n werkwoord nie. Dans. Jy kan dans, so dans is 'n werkwoord. Gekyk. Jy kan kyk, so dit is 'n werkwoord. Die, jy kan nie die nie, so dit is nie 'n werkwoord nie. Mat, mat is nie 'n werkwoord nie. Lag, lag is definitief iets wat jy kan doen, so dit is 'n werkwoord. Hy, jy kan nie hy doen nie, so dit is nie 'n werkwoord nie. Lekker, lekker is nie iets wat jy kan doen nie, so dit is nie 'n werkwoord nie. Seën, nee. Spring is definitief iets wat jy kan doen. Jy doen dit gewoonlik as jy baie opgewonde is. So spring is 'n werkwoord. Onthou, werkwoordjies is dingetjies wat jy kan doen. So vra altyd vir jouself, kan jy dit doen? Dit is al vir vandag se lesie. Tot die volgende lesie.